Nou vriende, goeiemôre. Ons is die Here nog dankbaar dat ons andermal weer kan saam wees so rondom die woord van die Here. Die gebed van my hart is dat die Here vir ons met baie wysheid sal seën met insig en kennis en verstand om die waarheid van sy woord te verstaan. Baie dankie ook vir elkeen van u wat so getrou luister na hierdie oordeenkings. Nou dit is eintlik 'n bietjie 'n abnormale situasie want 'n mens sit voor 'n telefoon en jy berei voor en dan neem jy dit op. Daar's die mense wat jy sien nie, maar ek bid dat die Here ook genade sal gee dat u dit so sal ontvang met 'n hart van liefde, met 'n hart van wysheid en ook met 'n hart wat ontvanklik is vir God se woord, sodat u daardeur opgebou kan word in die allerheiligste geloof. Nou vriende, ek het onderneem om deur die boek Spreuke te preek. Hier en daar is daar 'n onderbreking met 'n ander reeksie wat ek hou, soos ons nou oor die hervorming gepraat het. Maar die gebed van my hart is dat die Here vir ons wysheid sal gee om stelselmatig deur hierdie boek te werk, die waarhede daarin raak te sien en die Here ook dan so te verheerlik. Nou, u sal sien, ons is nie meer besig om vers vir vers deur die boek te gaan soos in die verlede nie, juis omdat baie van die verse herhaal word. Ek het vir u gesê, herhaling is nie verkeerd nie. Die apostel Petrus sê dat hy nie nagelaat het om deur herinnering sekere waarhede aan die mense tuis te bring nie, want dit wek 'n suiwere gesindheid op. Dink mooi daaraan. Ons almal, vriende, leer deur herhaling. Ons leer ons kinders oor en oor en oor en oor om sekere dinge te doen en dan begin hulle te doen, en so by die werksplek en so in die kerk en so in die samelewing. Alles deur herhaling vorm 'n gebruik en 'n gewoonte in my lewe waardeur ek die Here kan verheerlik. Ook so die woord. Nou, daar is sekere goed wat oor en oor herhaal word omdat dit belangrik is, omdat die Here vir ons wil waarsku, omdat die Here vir ons in 'n rigting wil stuur waar ons hom in kan verheerlik. En vanmôre gaan ons stil staan by vers 20 en verder. Ons gaan kyk hoe ver vorder ons en ons vertrou die Here dan vir groot wysheid. Vers 20 sê die volgende: luister na raad en neem tug aan, sodat jy in die vervolg wys kan wees. Nou vriende, wat vir my kosbaar was van hierdie vers is dat ons almal maak somtyds foute. Ons almal sondig dikwels, sê die Bybel. Ons tree baie keer verkeerd op. Het sy teenoor ons geliefdes, by 'n werksplek, miskien teenoor ander mense. En die vers 20 gee vir ons die antwoord, die oplossing vir sulke verkeerde optredes, vir sulke sondige optredes. En hierdie antwoord is eenvoudig, die oplossing daarvoor is eenvoudig, dat ons wysheid sal verkry uit God se woord, tug sal aanneem, na raad sal luister, sodat ons in die toekoms nie dieselfde foute sal maak nie. Dis presies wat hierdie vers van ons sê. Luister na raad en neem tug aan, sodat jy in die vervolg, in die toekoms, wys kan wees. Sodat jy in die toekoms gewaarsku kan wees. Sodat wanneer hierdie dieselfde situasie oor jou pad kom, jy kan weet, nou moet ek nie verder gaan nie, want ek het al reeds geval in hierdie situasie. Dis wat ek daaruit geleer het. Stop in jou spore, draai om en doen die regte ding. Wonderlik hoe God se woord vir ons hierdie waarhede kom leer. Vers 21 sê, baie planne is in 'n man se hart, maar die raad van die Here, die sal bestaan. Vriende, kosbaar om te weet dat ons lewe in die holte van God se hand is. Hy sê elke haar op ons hoof is getel. Ek gaan nie veel hieroor sê nie, want ons daar reeds by Spreuke 16 vers 1 en 9 daaroor gepraat. Maar al wat ek vir u kan sê is wat hierdie pragtige vers in 'n ander vertaling sê is, al maak mense hoeveel planne, wat die Here besluit, staan vas. So daarom het ons altyd nodig om te sê, as dit die wil van die Here is, gaan ek A of B doen. Gaan ek hierdie besluit of daardie besluit maak. Onthou, moet nooit die Here buite rekening laat nie, want God se raad staan vas. Hy is die God van hemel en aarde. Daarom is ons diep afhanklik van hom elke dag van ons lewe, vir elke besluit van ons lewe, om hom ook daarin te verheerlik. Ons gaan oor na vers 22 wat sê, die kostelike besit van 'n mens is sy weldadigheid, en liewer 'n arme as 'n leenagtige man. Nou hierdie vers, aanvanklik klink so bietjie of ou nie verstaan wat hy sê nie, maar as ou mens om bietjie uitmekaar gaan haal, kom jy agter wat dit beteken. Die woord sê die kostelike besit van 'n mens is sy weldadigheid. Dis die eerste gedeelte. Hierdie woordjie weldadigheid is loyalty of unfailing love. Met ander woorde, iemand se loyaliteit, iemand se liefde teenoor ander mense. Dis wat ander mense soek in my en dis wat ek in ander mense soek. Hierdie loyaliteit, hierdie liefde wat konstant is. En nou sê die Bybel vir ons, en liewer 'n arme as 'n leenagtige man. So wat die Bybel vir ons sê is, as ons hierdie loyaliteit en liefde, vriende, verloon en verraai deur leuns en deur valse gerugte wat ons versprei en boosheid van die tong, sê die Bybel vir ons, is ons eintlik besig om verhoudinge te breek, en die Bybel gaan so ver om te sê, dit is so afstootlik, dat 'n mens eintlik eerder armoede kan begeer, bo so iemand, bo so 'n persoon, wat hierdie loyaliteit en weldadigheid verloon deur sy leenagtige optrede. Daarom is het belangrik, vriende, dat ons eerbare mense sal wees. Mense wat die waarheid praat. Mense wat se oggend en aandpraatjies dieselfde is.
Want daai spreekwoord sê, if you don't lie, you don't have to remember. Jy hoef nie jou getuieniskade te doen nie, en jy hoef nie verhoudings te verbreek nie. Daarom belangrik, dat ons hierdie waarheid sal raak sien. Vers 23, ons gaan oor en daar staan, die vrees van die Here is tot die lewe en versadiging bring 'n mens die nag deur, sonder om deur die onheil besoek te word. Nou vriende, ons het al reeds gepraat daaroor, uit Spreuke 1 vers 7, 11 vers 19 en 12 vers 18 en verskillende ander gedeeltes, dat ons moet die Here vrees. Hierdie vrees is altyd 'n vrees waar ons weet, dat God is heilig, ons is sondig, hy is pottebakker, ons is klei. Hierdie vrees dryf ons na ons knieë, dit dryf ons na hierdie verootmoediging, hierdie vernedering voor 'n heilige God, die skepper van hemel en aarde, die een wat vir ons lewe en asem gee, die een wat sy seun gestuur het om aan die kruis te sterf. En dit bring by ons hierdie vergifnis, hierdie dankbare hart wat sê, ek weet ek is vergewe in Christus, nou dien ek hom in heilige vrees. Heilige vrees is om te wandel in sy voetstappe, en dis soos 'n pa en 'n kind verhouding. Die kind wil nie sy vader teleurstel nie. As hy hom teleurstel, is daar die tug wat kom en die vergifnis wat gekry word, maar daar's hierdie wonderlike verhouding, wat dan ook hierdie kind begelei om later man te word, om later ook sy skoene in die samelewing vol te staan. Die Bybel sê vir ons, wanneer ons die Here vrees, dan bring dit versadiging en kan ons in die nag aan die slaap gaan raak met 'n rustigheid, om te weet, ek staan nie veroordeeld teenoor hierdie heilige God en voor hierdie heilige God nie, en my gewete kla my nie aan oor boosheid waarmee ek besig is en wat my lewe ruïneer nie. Daarom sê die Bybel vir ons ook dat ons hierdie waarheid ter harte moet neem. Vers 24, vriende, praat weer van die luiaard. Baie belangrik as ons sien dat die luiaard iets is wat Salomo telke male uitwys. Want om lui te wees is sonde. Luister, luiheid is sonde. En die Bybel sê vir ons, ledigheid is die duiwelse oorkussing, of die spreekwoord sê so, ledigheid is die duiwelse oorkussing. Die Bybel sê vir ons, as ons ledig is dit teelaarde vir die duiwel, om versoekings na ons kant toe te bring. Daarom sê die Bybel, steek die luiaard sy hand in die skottel, dan bring hy dit nie eens na sy eie mond terug. Nou, ek gaan nie veel oor luiheid sê nie. Vriende, kom ek lees gou vir u die verse wat ons alreeds hanteer het en wat nog oor luiheid gaan in die boek Spreuke. Spreuke 6 vers 6 en 9 gaan oor luiheid, Spreuke 10 26, Spreuke 13 vers 4, 15 vers 19, 20 vers 4 en dan 22 vers 23, 24 30 en 26 vers 13 tot 16. Kan u sien hoe baie Salomo praat oor luiheid? Daarom wees vlytig in jou werk, wees doelgerig, vra die Here vir genade, al is jy moeg, al is jy miskien voel jy siek, vra die Here om jou genade te gee, dat jy jou eer daarin kan stel, om met jou eie hande te werk. Ons gaan oor na vers 25 toe, daar staan, slaan jy die spotter, dan word die eenvoudige bedagsaam, maar bestraf jy die verstandige, dan sal hy kennis verkry. Nou vriende, wat hierdie vers eenvoudig beteken is, dat straf is 'n goeie ding. Wanneer die oortreder gestraf word, dan kyk die ander mense na hierdie straf wat hulle kry, en hierdie persone begin let op hulle voetstappe, dat hulle nie dieselfde goed doen, en dieselfde straf ondergaan nie. Ons dink maar aan mense wat tronkstraf kry, weens moord, of verkrachting, of diefstal, of bedrog, of wat ook al. Dis goed dat hulle gestraf word, dis goed dat hulle tronkstraf kry, en selfs mense wat moord pleeg om die doodstraf te kry. Waarom? Want dan kyk die ander mense in die samelewing na hulle en sê, luister, die regering vat nie moeilikheid nie. As ons oortree, gaan ons gestraf word, en die Bybel sê vir ons, dit bring dan ook 'n bedagsaamheid by ons, 'n oplettendheid, dat ons nie sommer maar net roekeloos maak en doen soos ons wil nie. Maar nou sê die Bybel vir ons, maar bestraf jy die verstandige, dan sal hy kennis verkry. Die Bybel sê die verstandige hoef nie eens te kyk na mense wat fisies gestraf word nie. Hulle kan net luister na sinvolle gesprekke en hulle kan daardeur gewaarsku word en kan die regte koers inslaan. Daarom belangrik, vriende, dat jy jou sal omring met mense wat die Here liefhet, wat waarheid spreek, wat met die woord van God besig is, wat die woord van God binne konteks verklaar, wat God se woord omhels en liefhet en dit uitleef. Want dan kan jy kennis opdoen en sal jy ook so insig verkry om die Here dan te verheerlik. Ons gaan oor na vers 26 wat sê, hy wat sy vader geweld aandoen en sy moeder wegjaag, is 'n seun wat skande maak en skandelik handel. Nou ons weet in die tyd van die volk Israel was hierdie kinders gedood. Gaan lees die Bybel. Hierdie kinders was voor die owerhede gebring en daar was getuienis gelewer teenoor hulle en hulle was doodgegooi met klippe. Ons kan dink dit is wreed, vriende, en dit klink miskien vir ons wreed, maar luister, sonde het altyd gevolge. En die groot doel daarvan was gewees, net soos die vorige vers vir ons sê, dat hierdie kind wat sy ouers aanrand en hulle wegjaag en hulle mishandel, wanneer hy voor die owerhede gebring word en die doodstraf opgelê word,
Dan kan die ander kinders kyk en sien daar is gevolge vir jou sonde en wat jy saai sal jy maai en dan vrees hulle. Hulle vrees die owerhede en hulle vrees God wat hierdie wet daar gestel het. Ek dink in die tyd en dag waar ons onsself bevind, het ons nodig om na hierdie vers te kyk. Hoeveel kinders is daar wat hulle ouers behandel soos drek, soos gemors? Vriende, dit is hartseer vir my om te sien hoe kinders praat met hulle ouers. En ek vra jou vanmôre, as jy so ouer of so kind is, dat jy jou vinger op jou mond sal sit, dat God se oordeel nie oor jou en jou huis kom nie. Luister, jy gaan ook kinders hê eendag. Jy gaan ook 'n seentjie en 'n dogtertjie hê. En hulle gaan jou ook so behandel. En dan moet jy nie lank trane huil wanneer jy in 'n ouer huis sit en vir jouself die vraag gevra, wat het ek gedoen nie. Daarom is hierdie eintlik 'n waarskuwing, dis 'n sterk vermaaning dat ons die skande oor onsself sal bring en in die toekoms hierdie hartseer gevolge sal hê en hierdie bitter vrugte sal pluk omdat ons ouers nie goed behandel het nie. God het hulle vir jou gegee. Behandel hulle goed. Ja, hulle kan baie keer vermoeiend wees. En ouer mense kan baie keer vleeslik optree en ons bid as jy 'n ouer mens vanmôre is dat jy in die vrug van die Gees sal wandel. Dat jy 'n aangename geur sal versprei na jou kinders en kleinkinders. Dat dit vir hulle plesier sal wees om dit te ontvang in hulle huis. Daarom is hierdie gedagte sodat ons as kinders ons verantwoordelikheid teenoor ouers sal nakom en die Here ook so sal verheerlik. Vriende, ons kon net tot by hierdie vers kom. Ons sal môre aangaan as die Here ons spaar. Mag die Here ook vir ons ryklik seën. Ek sien dit is Vrydag, ons sal Maandag aangaan. Mag die Here ons seën met wysheid en insig tot eer van sy naam. Groete vir u, mooi dag verder. Tada.